Nou wil ek daar net, Ollie het my moes nou hier aan bande gelê, maar ek wil net hierdie jou simpel storie vertel. Hulle sê, hier was 'n oom. Nou, terwyl ons hier ry, is ons vreselike klomp uitlanders. Julle moes nou ook hier nou, ja, terwyl het met ons goed gaan en mooi hier is. Ons hier moes, ons sê die ou duivel en sy moer is moes nou hier. Nou, vertel hoe die Transvaaler hier by jou omgekom het. En toe het hy opgemerk dat het moet die Namakwalander beter gaan. En dat die manne opgaan, hulle raak ryker en iets. En hy voel maar, die Transvaaler moes ook een deel daar gehad het. En hy sê vir die oom, jy weet oom, dit gaan nou met julle goed. Ek meen julle het nou baie nuwe idees goed, maar hier daar baie Transvaalers ook hier aangekom. Toe sê die oom, ja, dit mag so wees. Maar die grootste vuilgoed bly maar nog die jakkals.